My boetie en sissa, goeiemôre en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen te kan bid. Dankie vir julle wat die tyd neem om hierdie gebed te luister. Baie baie dankie. Ek hoop julle het lekker geslaap en dat julle reg is om hierdie dag te betree. Kom ons bid saam. Here, in Jesus naam, baie baie dankie dat U ons veilig gehou het hierdie nag. Dankie Vader dat ons goeie rus kon inkry. Dankie Vader dat U hand oor ons gewaak het en dankie Vader dat ons opgewek is vanoggend, nie deur 'n alarm nie, maar deur U genade. Here, ek bid vir hierdie dag wat voorlê. Mag elkeen sukses behaal in hierdie dag. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed om elkeen te volg waar hulle ook al gaan. Ek vra in Jesus naam dat U elke boetie en sissa van my sal vul met krag en met wysheid vir hierdie dag wat voorlê. Ek bid in Jesus Christus naam dat hulle sal moed hê om enige uitdaging, enige geleentheid met albei hande aan te pak en nie terug te staan vir enige iets nie. Ek bid, liewe Here, dat hulle elke oomblik sal benut in Jesus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag. Ek bid dat U vir hulle sal veilig hou waar hulle ook al is en vir die wat op die pad is, bid ek, Here, dat U asseblief die hand van bewaking oor hulle sal hou en hulle sal veilig bring waar hulle moet wees. Vader, dan vir elke een wat 'n bietjie weggaan vir die naweek, die wat regmaak om vir die lang naweek 'n bietjie weg te breek, bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry, dat hulle goed sal uitrus, dat hulle sal kan ontspan en ek bid dat U hulle sal veilig bring by hulle bestemming. In die mooie naam van Jesus is dit my gebed van vandag vir elke boetie en sissa. Dankie, Here. Amen.